Goeienaand, jy's ingeskakel op Nuusdag om 8. Nou vanaand kyk ons na die jongste nuus oor die listeriose klasaksie en regskenners sê slagoffers het 'n goeie saak teen Tiger Brands. Nou was vandag eerder natuurlik propvol sport geweest. Het is immers naweek. Ons kyk na die dag se uitslae op die sokkerveld, die cricketveld en ook die tennisbaan. Die Wes-Kaapse Departement van Plaaslike Regering en Omgewingsake sê inwoners in droogtegetuisterde gebiede sal nie sonder water sit nie. Ons het vroeër die week met inwoners van Kanaland gesels oor die erge droogte daar. Die organisasie Gift of the Givers het 'n beroep op die plaaslike regering gedoen om meer fondse beskikbaar te stel vir humanitêre organisasies. Nuusdag om 8 was vroeër die week in die Klein Karoo, waar die humanitêre organisasie Gift of the Givers meer as 100,000 liters water aan inwoners oorhandig het. Hulle sê tot op hede wag hulle op befondsing van die plaaslike regering. Since March 2018, the funding, they promised funding for our relief effort in the dry area. To date, not a cent has come through. Die Wes-Kaapse regering sê hoewel daar 'n droogte in die provinsie is, sal die gemeenskappe nie sonder water gelaat word nie. Woordvoerder James Brent Stein sê hulle werk saam met alle nie-regeringsorganisasies, insluitend Gift of the Givers. Hy sê iewers het 'n misverstand ingesluip. Een ding wat ons wil duidelik maak is, mense dink dat daar is nie water nie, daar is water. Daar's ondergrondse water. Die groot dorpe in die Karoo maak lank vir jare al nie staat op damwater. So jy gaan nie damme en riviere in die Karoo sien nie. 'n hidroloog verbonde aan Gift of the Givers sê die droogte is veel erger as wat ons gedink het. Die totale Suid-Afrikaanse bevolking moet besef dat dag 0 waarvan daar verlede jaar in Kaapstad gepraat is besig om in die totale land van Suid-Afrika te begin afspeel. Hy sê as inwoners nie dadelik hul krane begin toemaak nie, sal daar nie veel water oorbly nie. Hierdie droogte is besig om sy tande te slyp. Ons is nie naby die einde van hierdie droogte nie. Ons sien nog net die einde aankom. Craig Smith vir Nuusdag in Kaapstad. Die dood van nog 'n polisielid van Koffiefontein in die Vrystaat het die week wyd opslae gemaak. Konstabel maand is op 10 Januarie saam met ander beamptes na Dassiekop ontbied, waar hy deur 'n verdagte Koenie Badenhorst in 'n oor en weer skietery in die kop geskiet is. Die minister van Polisie het die aanval veroordeel, Maand is vandag begrawe. Die polisie in die Vrystaat het vandag hulle medelee met die familie en vriende van konstabel Maand getoon en gewaarsku dat hulle nie sal skroom om strenger op te tree teen misdadigers nie. This is in the nature of our duty. We took an oath to come and serve, and things like this will happen, but we must continue to soldier on. We should not be deterred by criminals who are killing us. We must continue to do what is good for the people of South Africa. Talle sprekers het vandag dieselfde boodskap gehad. Hou op om polisielede uit te moor wat die land probeer veilig maak. En te midde van die pleidooie het vriende hulde blyk gebring aan konstabel Maand, wat hulle as 'n toegewyde en hardwerkende polisiebeampte beskryf het. Ons was 80% van ons lewens saam. Was hy aan diens of aan diens nagskowe. Hy het geklop aan my venster, maar vandag se dag, as hy weer klop nie, as geen voice notes op WhatsApp of op Facebook nie. Ja, maar het gebeur in die gemeenskap as 'n skok op die land. Hele Suid-Afrika, ons is almal doodstil. Ons weet nie wanneer gaan dit einde kry nie, om polismanne dood te maak. Die polisievakbond SAPO het ontken dat Maand in 'n rassevoorval dood is. Dis 'n brood en duidelik 'n kriminele element en dit moet sodanig gehanteer word. Sergeant George Kelvin, wat ook tydens die voorval gewond is, ontvang steeds behandeling, maak steenbok vir Nuusdag in Koffiefontein. Intussen is 2 van die slagoffers van die treinongeluk in Pretoria vroeër die maand vandag begrawe. Die regering het die diens bygewoon en gesê die ongeluk moet mense aanmoedig om te help in die stryd teen kabeldiefstal. 3 mense is 8 Januarie by die Mountain View stasie dood en meer as 600 beseer.
Die egpaar, Dick en Sarah Sekoma, het met 3 van hul kinders gereis tydens die ramp. Die Sekoma-familie het die regering vandag gevra om beter na die spoorstelsel te kyk en seker te maak treine is veilig voor mense daarop reis. Die waarnemende direkteur-generaal van vervoer sê egter, dis nie net die spooragentskap PRASA wat verantwoordelik gehou kan word nie. What PRASA per se is the stealing of cables. That is where the problem starts. When the people keep on stealing the cables, it means now PRASA will resort to the manual signaling, which is not really correct, which is not good. It's not an acceptable kind of an operation, but what else can you do when the cables are stolen? Die listeriose saak teen die voedselvervaardiger Tiger Brand kan gewen word. Dit is volgens die 2 regsfirmas wat families verteenwoordig in die klasaksie teen die maatskappy. Die families vra nie net vergoeding nie, hulle soek ook duideliker antwoorde. Die uitbreking van listerose in Suid-Afrika is die grootste nog gewees wêreldwyd. 216 mense is dood en volgens amptelike syfers is sowat 1000 daardeur geraak. Volgens die regsverteenwoordiger kan die syfer egter nog styg. We have very progressive laws around consumer and supplier in the market. We're relying on what is called the Consumer Protection Act, which recognizes strict liability for consumer products. What that means is that we don't have to prove fault in the form of intentional negligence on the part of Tiger Brands. All we have to do is make a link between the product and the listeriosis outbreak. So all we have to argue and show to the court is that the polony that is linked to the outbreak are emanated from a Tiger Brand plant, and that evidence is already there. We don't have to show whether they acted with fault, negligence or intention. We just need to make the link, the causation link, and we believe that we can make that link quite comfortably. Volgens die regspanne gee Tiger Brands hulle samewerking in die geding. Inisiasieverwante sterftes in Suid-Afrika is 'n nasionale krisis. Dit is die mening van die voorsitter van die Nasionale Huis van Tradisionele Leiers, Nkosi Sipho Mahlangu. Die dodetal van die Desember inisiasietydperk staan op minstens 37. They need to go in alive and come back alive. Tog was dit nie die geval vir 37 seuns nie. 23 van die 37 sterftes was in die Oos-Kaap. Over the last 6 years, yes, the figure, it is shocking at 403, with over 75 or close to 80% coming from the Eastern Cape, being the biggest contributor to the fatalities that we are facing in the country. Die regering sê hy doen alles in sy vermoë om die sterftes te keer. There must always be a sense of responsibility over any life that is lost. Someone has to account and the buck has to stop at leadership, both traditional as well as government leadership. We would like that whatever happens on the ground, everyone must know that there has to be consequences where there's been any form of negligence or misconduct. Van die wat inisiasie oorleef, moet amputasies ondergaan omdat besnydenis verkeerd loop. There's 132 amputations in the Eastern Cape alone. 100% of those amputations have happened in the Eastern Cape. So it's a serious problem. Hence, one has just said now that Eastern Cape is agreeing that there has to be serious medical intervention. So we think that with the medical intervention, we should be able to deal with issues and arrest those that are killing and maiming our young boys. Die Kommissie vir die Bevordering en Beskerming van die Regte van Kulturele, Godsdienstige en Taalgemeenskappe, kortweg CRL, sê daar moet 'n balans wees tussen die bewaring van kulturele praktyke en die beskerming van lewens. Culture should not be used as a vehicle to death of young people at initiation school, but at the same time not compromising the original practice of initiation. So we're playing a pivotal role in this gathering because we are supporting and providing oversight to the proceedings. Daar word gereeld vergaderings gehou tussen verskillende rolspelers om sterftes te probeer keer.
Maar daar is steeds kommer dat daar met die volgende inisiasietyd in Junie en ook Desember vanjaar nog jong manne sal sterf. 'n Matriekleerling van St. Stephen's College in Johannesburg is die meesterbrein agter 3 suksesvolle selfoonspeletjies wat op die App Store beskikbaar is. Sy gewildste speletjie is binne die eerste dag meer as 100,000 keer afgelaai. Die 17-jarige Brandon Kainok het homself op 11-jarige ouderdom deur middel van YouTube, internetbronne en handboeke geleer om te programmeer. Sy eerste selfoonspeletjie is sowat 'n jaar gelede bekendgestel en hy spog vandag met 3 speletjies op die App Store. Sy gewildste speletjie Dors is verlede jaar in 137 lande as App Store se speletjie van die dag aangewys. It's a very fast-paced game and the objective is just to tap on the dots and progress as far as you can, but as you get further it gets more and more challenging. Hy het die speletjie sonder formele opleiding ontwikkel. En sy ouers sê buiten vir sy aanvoeling en talent, sit hy ook baie ure in om sy speletjies foutloos en oorspronklik te maak. Hy het nog altyd 'n nederige selfvertroue gehad ten opsigte van sy speletjies, maar hy's 'n kind wat baie hard werk en die internet is 'n gratis hulpbron wat vir almal beskikbaar is, so mense moet dit gebruik. Brandon wil eendag sy eie ontwikkelingsatelier Hardcraft ontwikkel tot 'n speletjie ontwikkelingsatelier in Silicon Valley. En hy raai ander jong programmeerders aan om soveel as moontlik te leer. I think the most important thing is just to kind of upskill yourself and keep working on learning more. And because there's so much content on the app stores these days, you really have to create something unique in order to stand out. Brandon werk tans aan 'n paar opgraderings aan Dors en hy hoop om volgende jaar rekenaarwetenskap aan die gesogte Stanford Universiteit in Amerika te gaan studeer. Eugenie Griegen vir Nuusdag in Johannesburg. En nou vir 'n oorsig oor die vernaamste nuusgebeure. Hoewel mense in afgeleë gebiede benadeel word tydens swangerskappe, is daar hoop dat 'n nuwe draagbare sonartoestel die situasie in Uganda kan verander. Die toestel is goedkoper as tradisionele toestelle en kan aan 'n draagbare rekenaar, tablet of slimfoon gekoppel word. Dit is ontwerp deur Phyllis Nkomoyendo, 'n jongeling van die land in Afrika. Dit word tans ingespan op uitreikprogramme waar gratis skanderings aan swanger vroue gebied word. Tot dusver is 16 ma's se lewens gered nadat die sonar betydsprobleme met hul swangerskappe opgetel het. Bykans 7000 sogenaamde geelbaadjie betogers het vandag weer deur Parys se strate aan 'n optog deelgeneem. Dit is die 10de agtereenvolgende naweek wat hulle teen president Emmanuel Macron se regering betoog. Hulle het naby die parlementsgebou byeengekom. Sowat 5000 polisiebeamptes is ontplooi om oor die betogers se oogie te hou. Die betogings het in November begin weens hoë brandstofbelasting. Die moslim godsdienstleier Abu Bakr Bashir gaan vroeër uit die tronk vrygelaat word. Die Indonesiese president het dit die naweek bekend gemaak. Die 81-jarige Bashir, wat vermoedelik die leier van die Jemaah Islamiyah groep is in 2010 skuldig bevind aan terrorisme en vir 15 jaar tronk toegestuur. Die Indonesiese regering sê sy gevangenisstraf word om menslike redes verkort wat verband hou met sy ouderdom en gesondheid.